Ok, môre julle. So getalpatrone, kom ons gaan kyk daar. Nou die een ding wat julle moet weet, in graad 10 is julle getalpatrone wat julle kry lineêre getalpatrone. Nou wat beteken lineêre getalpatroon? Ek sê altyd 'n lineêr klink soos 'n liniaal. So beteken hy is half 'n plat, reguit getalpatroon. Nou wat beteken dit? Die ding waarop 'n lineêre getalpatroon heeltemal rus is die feit dat dit 'n konstante eerste verskil het. Konstante eerste verskil. En dit beteken dat as ek gaan nou sommer 'n voorbeeld hier gee, 2, 5, 8, 11, en dan gaan hy nou so aan, en dit beteken jy weet daai is term 1, daai is term 2, daai is term 3, daai is term 4, en so gaan hy aan. En dit beteken dat jy hierso sê term 2 minus term 1. Dit beteken 5 min 2 gaan vir my 3 gee daar. Hierdie term 3 minus term 2 beteken dus 8 min 5 gaan vir jou 3 gee daar. En hierso term 4 minus term 3 beteken 11 minus 8 en dit gaan vir jou 3 gee daar. Nou wat ek vir jou wil sê is, wat beteken dit? Konstante, ag, lineêre getalpatroon berus op hierdie. Term 2 minus term 1 gaan gelyk wees aan term 3 minus term 2. En daai is belangrik vir all future getalpatrone. Onthou dit, dis die basiese beginsel van 'n lineêre getalpatroon. Nou wanneer jy sien jy het 'n konstante eerste verskil. Konstante eerste verskil. Dan werk ons met die lineêre getalpatroon vergelyking. Tn is gelyk aan a plus n min 1 d. Nou ek gaan en ek sit daai d ook sommer in hakies. Want baie keer jy weet daai d moet ingemaal word. En as dit 'n negatiewe getal is, dan vergeet jy dit partykeer. So ek gaan my volgende voorbeeld sal met 'n negatiewe getal wees. Nou ouens, waarvoor staan die A in hierdie formule? Die A staan vir jou eerste term. En jou D, daai D, staan vir die difference. En dit beteken mos nou die konstante verskil. Konstante eerste verskil. So as ons dan nou hierdie een sommetjie, kom ons gaan doen om gaga. Jy weet, dis 'n lineêre getalpatroon, want dit 'n konstante eerste verskil. Nou gaan skryf ons hom in. Tn is gelyk aan die eerste term A is 2, 2 plus, n min 1 gaan so bly, want n staan vir watter term. Tn is die totaal van die term, en n staan vir die term. En dan d hierso is die konstante verskil van 3. Nou weet jy, hierdie 3 moet inmaal met die n en hy moet inmaal met die min 1. So hierdie sommetjie gaan so lyk. Tn is gelyk aan 2 plus 3n min 3. En nou gaan die getalle gelyksoortige terme bymekaar tel. In die geval is dit net die getalle. So tn gaan gelyk wees aan 3n min 1. En daar is jou reël. Of algemene term, of algemene formule. Vir formule van die n-de term. Nou, daar's net twee vrae wat hulle vir jou hier kan vra. Die eerste vraag is, wat sal term 21 wees? Nou, sodra hulle vir jou vra oor, wat sal die spesifieke term wees? Term 21, so dit beteken term 21 wil hulle weet. So al wat gebeur is, jy moet seker maak, jy stel dit in die regte plek in, by jou vergelyking. Seker maak, jy stel dit in die regte plek in. Nou onthou, dit gaan oor die n. So 21 moet in die plek van die n kom. So as jou formule is, tn is gelyk aan 3n min 1, dan beteken dit dat 21 gaan in die plekkie van die n kom. So nou word dit term 21, is gelyk aan, ek gaan nou net sommer met jy weet van die term 21 is gelyk aan 3
onthou maal 1, so 3 maal 21 min 1. Sorry. Ek het nie COVID nie, beloof. Term 21 is gelijk aan 62. Nou, dis die tweede, die eerste type vraag, die vraag vir die term, wat is die algemene formule? Tweede, wat is die term, sal dit gee? En die laaste vraagie, wat hulle vir jou hier kan vraag, is as hulle vir jou vraag, watter term sal gelijk wees, of die waarde gee, van gelijk wees, aan 296. Nou gee ek vir jou die totaal, die 296 is nou die totaal van 'n term. Totaal van 'n term. So met ander woorde, hy kom in die plek van Tn. So as jy nou jou formule gaan kyk, Tn is gelijk aan 3n min 1, en dit beteken nou, nou kom die 296 in die plek van Tn. Is gelijk aan 3n min 1. Ons sit nou met die gewone vergelijking. Dit beteken dat die minus 1 moet oorkom, dan word hy plus 1 aan die kant. So ons gee 297 is gelijk aan 3n. En onthou ek wil nou 1 op sy eie hê, so dan deel ek om deur 3 en ek deel om deur 3. En dan gaan ek kry 99 is gelijk aan 1. So wat sê dit vir jou? Term 99 is gelijk aan 296. Dit is die 3 verskillende type vrae wat jy kan kry by getalpatrone. En ek kan jou waarborg, jy gaan al 3 kry in die toets. So daar is 6 na 8 punte toe wat jy in die sakkie kan hê. Nou net om seker te maak, jy is bang, gaan ek gou vir julle 'n voorbeeld gee. Julle gaan hom self doen en dan gaan ek hom nou net saam met julle begin en saam met julle deurgaan. Nou kom ons kyk gaga. Kyk na die volgende ene. Voorbeeld wat julle gaga vir myself gaan doen. Ek gee vir jou 8 3 min 2 min 7. En ek sê vir jou, beskou die volgende getalpatroon. En my eerste vraag is, bepaal die formule van die n-de term, of die algemene formule. So jy het nou gesien, eerste ding is, lineaire getalpatroon, jy moet daai wys, want dit toon aan dat dit lineaire getalpatroon is. Skryf die formule en nou gaan stel jy dit in. Tn is gelijk aan eerste term 8 plus n min 1 bly so en die konstante verskil hierso is min 5. Verskriklik belangrik hier dat jy om 'n hakie gesit het, want anders gaan die maal nie lekker werk nie. Maal in met die 1, maal in met die min 1. Nou wees wakker as dit 'n negatief is, want 'n groot ding wat hier inkom is nou die tekens wat bietjie anders te werk. So daar gaan jy sê Tn is gelijk aan 8. Nou sê jy gesê plus en dan min 5 maal n gee min 5n. So jy hoef nie, ek kan hierdie stap uitlaat, ek wil net vir julle wys die tekens. Min 1, 5 maal min 1 plus 5. So wat gebeur daai twee tekens, kom van die begin af net gesê het, 8 min 5n plus 5. En dan gaan jou reël wees negatief 5n plus 13. Daar is jou algemene formule. Nou my volgende vraag hierso is 2 bepaal term 25. Wat sal term 25 jou gee? Of wat is die waarde van die 25ste term? Ons staan hom gaga vir my en ek wil seker maak julle doen dit op die regte plek.
okay. So as hierdie stelling kom insit, daai 25 kom in plek van 1. N is 25. So met ander woorde, as jy gaan instel, term 25 is gelyk aan negatief 5 maal 25 plus 13. En dit gee vir my negatief 5 maal 25 is gelyk aan negatief 125 plus 13 gee vir jou antwoord van negatief 112. So term 25, 112. My volgende vraag is al hier wees, watter term sal negatief 487 gee? Nou waar gaan ons om instel? So ons gaan sê, daai negatief 487 kom in die plek van Tn. So hierdie sommetjie gaan so lyk, in die plek van Tn, negatief 487, is gelyk aan negatief 5n plus 13. Daai plus 13 gaan oor, dan word het minus 13. So ek het negatief 487 minus nog 13, geef my negatief 500, gelyk aan negatief 5n, en dan deel ek om deur negatief 5 weerskante, en dan kry jy dat n is gelyk aan 100. Belangrik, kan nooit 'n negatiewe term kry nie. Jy kan nooit 'n negatiewe term kry nie. Onthou dit. Okay, so ek gaan vraestel 1 basically vandag probeer klaarmaak so ver ons kan, dat ek maandag en so dadelijk met analities kan begin, vir van daar af werk. So kom ons gee gou sommer 'n paar sommetjies hierso. Die vraag is al wees vereenvoudig. Ek gee vir jou sommetjie negatief 3, 2a minus 3b en dan maak ek om 'n kwadraat daar. As ek na die type sommetjie kyk hierso, gaan ek vir myself vra, wat is my prioriteite van bewerkings? Prioriteite van bewerkings is baie, baie belangrik hierso. Want as ek na hierdie sommetjie kyk, is daar 'n inmaal voor die hakkie, en daar is ook 'n kwadreer wat daar staan. Nou ons weet kwadrering se prioriteit is hoër as inmaal se prioriteit. So met ander woorde, jy is baie welkom om vir jouself te gaan uitskryf. 2a min 3b, 2a min 3b. Nou onthou dit, jy jylle ek sukkel nie, ek graad 11 soek. Ek sê dit hoeveel keer vir jylle, as jy daai dingetjie daag sien, dan moet jy hom op hierdie metode uitmaal. Ebba, foil, omarm, papegaai bek, ek gee nie om wat is die metode wat jy geleer het nie, maar hulle allemaal werk dieselfde. Die eerste term maal met al twee in die tweede hakkie. En so ook wil die tweede term met al twee in die tweede hakkie. Maak seker van dit. Nou daai negatief 3 bly daar buite, want jy gaan eerst die kwadrering doen voor jy vir negatief 3 gaan inmaal. So nou gaan ek sê, gaan op die langpad doen. 2a maal 2a geef my 4a kwadraat. 2 positief maal 'n negatief is 'n negatief. 2 maal 3 is 6ab. Negatief maal 'n positief, negatief. 3 maal 2, 6ab. Minus maal 'n minus is 'n plus. 3 maal 3, 9b maal b, b kwadraat. Nou onthou wat ek vir julle gesê, dis nie 'n reël nie, maar wanneer jy maal tips, sê ek altyd, maal eerste jou tekens, maal tweede jou getale, maal derde jou veranderlikes. Ok, dit help. Nou, middelterm, met ander woorde, gelyksoortige terme, moet by mekaar getel word hierso.
So hierdie sommetjie, daai negatief 3 is nog steeds al buite en dan gaan dit wees 4a kwadraat minus 12ab plus 9b kwadraat. En as jy nou al dit reg gekry het, dan het jy dadelik jou 2 van die 3 punte of 3 van die 4 punte. En nou moet daai negatief 3 dan nou nog ingemaal word. Maar daai negatief 3 moet met elke liewe term ingemaal word. So met ander woorde, negatief maal positief, geen negatief. 3 maal 4, 12a kwadraat. Negatief maal negatief, positief. 3 maal 12, 36ab. Negatief maal positief, negatief. 3 maal 9, 27b kwadraat. En daai is jou antwoord. Dis by hierdie somme dat jou antwoord eintlik nie regtig soos 'n antwoord lyk nie. Want hy is 'n uitgebreide uitdrukking. Polinoom. Nou gaan ek gou-gou vir julle enetjie gee wat ek wil hê julle moet self probeer. Hierso. O, wag. Probeer gou-gou van daai enetjie self. Gaan skryf of myself so uit, want ek weet prioriteit van die bewerking sê daai kwadrering. Eerste, waar is hy? Nou moet hy inmaal. En nou gee dit vir my, negatief 2 bly daar buite. 3 maal 3 is 9x kwadraat, minus 6x, minus 6x, plus 4. Middelterm vereenvoudig, negatief 2 bly nog steeds al buite. 9x kwadraat, min 12x plus 4. Nou eers kan die min 2 inmaal met elke term in die hakkie. So daai word negatief 18x kwadraat plus 24x minus 8. En daar is jou antwoord. Kyk, nou gaan ek ook net so paar faktoriseringssommetjies gaga vir julle gee. Ons net daarna ook kyk. Van al die baie sal ek veel op die groepie sit, nanne. Ons kyk gaan na paar faktorisering. Nou as julle terug gaan na faktorisering, ek weet 'n paar van julle sukkel nogal kwaai. Sukkel nogal kwaai met faktorisering. Nou ek gaan gaga net weer die 5 maniere net die langsaan skryf. Ek weet ons het dit al gedoen, maar ek gaan dit net weer sê. Eerste ene is met die gemene faktor. Dis ook die een wat mens altyd eerste soek. Onthou julle die girlfriend, my story. Die girlfriend, matrieklaatjie wat terugkom skool toe in sy matriekjaar, nou soek aan die dadelike girlfriend. Tweede is die verskil van vierkante. En dan as hy nou die regte girl sien, dan sit hy sommer 'n vaste verhouding. VV, verskil van vierkante, vaste verhouding. En dalk is dit nou sy trouvrou en dan kry hulle enige babatjie en dan is dit drie terme. Die vierde manier van faktorisering, nou brei daai gesinnetjie nou maar bietjie uit, groepering. Van nou kan dit meer as 4 terme. 4 plus terme. En die laaste een is die derde magte. Dis daai ene wat as jy oop knip, dan het jy hom gemis. OK. Nou, ek wil gou-gou hier vir julle wys. Ek gaan met 'n sommetjie hier kom. En wat ek vir jou gaan vra faktoriseer, ek weet daar gaan nie baie wees nie met faktorisering, maar ek verwag of 'n 3 term of 'n snaakse gemene faktor 1 wat iets anders gaan wees of 'n 3 term of 'n derde mag. So ek gaan na daai 3 nou nogal mooi kyk, want ek dink dis dalk die tipes wat julle kan kry. Kom ons kyk nou na hierdie eerste sommetjie voorbeeld wat ek gaan doen. Ek kry hierdie. Hulle is op bladsy 14 in julle handboek, hoor. As julle dalk daar wil gaan kyk, oefening 6. Nou, ek doen nou sommer nommer 9 hierso. 7x min 3n plus 4i. Ok, ek gaan nou twee verskillende doen. Min 3n. Ek gaan vir julle iets wys. Nou, julle gaan nie so maklike sommetjie kry nie. Hier is 'n graad 8 sommetjie.
Maar wat ik vir jou wil wys hier, is jy mag nooit uitmol as ek vra factoriseer nie. As daar die woordjie factoriseer staan, mag jy nie uitmol nie. Dan moet jy van daar af iets kry of 'n plan maak, iets kry wat dieselfde is. Nou ons weet ons eerste manier is 'n gemeenskaplike faktor. Gemeenskaplike faktor is, dan moet dit beteken iets wat dieselfde is. So hier is my eerste term, daar is my tweede term. Nou moet ek iets by albei daai terme kan uithaal, wat presies dieselfde is. En nou sien ek daai hakkie. Daai hakkie is presies dieselfde. So ek haal daai hele hakkie uit, maar ek hou hom in sy hakkie. En dan, wat bly oor in my eerste term? 7x plus, wat bly oor in my tweede term? 4i. Baie, baie maklik. Die type vraag wat jy in graad 10 kan verwag, gaan so lyk. Jy sal nou sien, dis precies dieselfde. Ek ruil net die hakkies om. Nog steeds factoriseer om. Maar wat nou? Nou soek jy 'n gemeenskaplike faktor. Nou sien jy ons niks nie. Maar, dan sien jy daai twee hakkies is precies die teenoorgestelde van mekaar. So hulle is teenoorgesteldes. Dit beteken dat M is hier positief en M is daar negatief. Negatief 3N hierso, positief 3N daar. En net as dit precies die teenoorgestelde is, mag jy die volgende doen. En jy gaan die teken voor die tweede term verander. As hy positief is, word hy nou negatief. As hy negatief was, word hy positief. Daai term bly dieselfde, maar wat gebeur? Die tekens in die hakkie verander ook. So daai positief 3n word nou negatief 3n, negatief m word nou positief m. Soos dit. Julle kan hierdie stap uitlaat. Ek gebruik hom nou net om te verduidelik. So met ander woorde, wat is voorgestaan? 7x hakkie m min 3n. Wat sien jy nou? Nou is jou twee hakkies precies dieselfde. En haal jy hulle, ok nie, wacht, kom ons skryf net oor. 7x m min 3n minus 4i. En dan gaan jy daai net reg skryf. M min 3n. Jy kan hom van die begin af en daar af dadelik so intoe vat. Dis nie 'n probleem nie. En nou sê vir my, daai twee hakkies is dieselfde, so m min 3n wat bly oor 7x min 4i. Maak seker, ek gaan vir julle nou eenetjie van daai gee om gou te oefen. Maak seker dat julle weet hoe om daai tekens te verander. Nou kom ons kyk gaan na nog 'n voorbeeld hier. Kom ons kyk. Oh, brother. Nou is dit eintlik heeltemal te maklik. Kom ons doen somme hierdie ene. Hier is nog 'n ekstra vangplekkie by hierdie ene, hoor? Kyk mooi. Doen gou vir my daai sommetjie. OK, nou kom ons kyk wat gaan hier aan. Eerste ding sien ons, daai twee hakkies is presies die teenoorgesteldes van mekaar. So ek weet, ek gaan daai teken verander na 'n positief toe. Daai ene gaan dieselfde bly, 2x kwadraat 3a min b. En dan word die minus 'n plus, 12x bly daar en hierdie hakkies se tekens gaan ook verander. So 3a gaan positief wees en b word negatief. Ek het nou daai middelste stap uitgelaat. Ek het hom nou sommer dadelik gevat. Ons met hom kan werk. OK. Nou gaan ek verder hier. Nou sê ek, nou kan ek sien daai twee hakkies is dieselfde. Daai hakkie en daai hakkie is presies dieselfde. So ek haal hom uit as 'n gemeenskaplike faktor. Wat jy uithaal, bly ook in hakkies. Tweede hakkie, 2x kwadraat plus 12x. Maar wees nou wakker. Wat sien jy daar in daai tweede hakkie? Daai tweede hakkie is nog nie volledig gefaktoriseer nie. Want daar in daai tweede hakkie is daar twee terme en ek kan by elkeen van hulle 2 en 'n x uithaal. So met ander woorde, voor hom kan ek dan nou eintlik 'n 2 en 'n x sit. Wat bly oor in daai tweede hakkie?
En die tweede hakkie bly daar oor 1x plus 6. Dis wat daar oor bly. Maar wat was die eerste hakkie? Die eerste hakkie was 3a minus b. So nou is het eindelijk 3a minus b maal 2x maal x plus 6. Dis nie verkeerd om so te skryf nie. Dis net mooier as jy daai hakkie gaan voorskryf. Kan hom in een hakkie sit, jy hoef hom nie in een hakkie te sit nie, hy is net een term, het gaan jy verskil maak nie. So dit lyk net mooier as ek dit doen. Met die volgende voorbeeld, het 3 term, gaan kyk altyd na die laaste term, gaan skryf sy produkte neer. Nou kyk ons in die teken voor hom, dis 'n positief. So dis of 'n plus maal 'n plus, of dit was 'n minus maal 'n minus, want al twee met mekaar gemaal, gaan vir jou positief gee. Maar, dis die middelterm, wat besluit watter een. So hierdie gee die keuses, die laaste term gee die moontlikheid, die keuses, maar die middelste term kies die een, spesifieke een. Nou, as hy kan sê, dis of 2 plusse of 2 minusse, maar as die middelterm negatief is, dan weet jy, dis die 2 minusse. So al twee jou produkpare se tekens moet negatief wees. Nou, om die middelterm te kry, word hierdie net by mekaar geplus of minus. En omdat ons nou weet, al twee tekens moet minus wees, negatief 1 en negatief 20 gaan by negatief 21 uitkom. Negatief 2 en negatief 10 gaan by negatief 12 uitkom. Negatief 4 en negatief 5 gaan by negatief 9 uitkom. So watter faktorpaar gaan ek mee werk? Met 4 en 5. So my een hakkie A min 4, ander hakkie A min 5. Maak nie saak wat raakie is voor nie, toets om as jy wil, jy toets om deur die eerste twee met mekaar te maal, a maal negatief 5 is negatief 5a, en die binnenste twee met mekaar te maal, min 4 maal a is minus 4a, en saam gee dit vir my negatief 9a. Nou die laaste ding wat ek vir 'n faktorisering vandag 'n voorbeeld hier wil wys, is derde magte. En die enigste rede is omdat julle hulle so min kry, nou ek het hulle al met julle gedoen, maar ek wil net gaan nog een voorbeeldjie hier wys. Nou die enigste ding hierso, daar's twee voorwaardes. Hy moet twee terme wees en jy moet albei se derde magswortels kan kry. So dis die tipe sommetjie wat so lyk. Dis op bladsy 21, hoor, in jou handboek. Dit is die type sommetjie wat so lyk. Kom ons maak hom moeiliker. 2x tot die mag 3 plus 2000y tot die mag 6. Nou onthou met enige faktorisering, wat kom altyd heel eerste? Met enige faktorisering, wat kom heel eerste? Heel eerste kry jy jou gemeenskaplike faktor. In die geval, daar's twee terme. So in die geval gaan dit 'n 2kie wees wat jy gaan uithaal. Wat bly oor? X tot die mag 3 plus 1000y tot die mag 6. Nou is daar twee terme. En x tot die mag 3 kan 'n derde magswortel gaan wees x, 1000y tot die mag 6, 'n derde magswortel is 10y tot die mag 2. So wat jy dan doen is, hier gaan twee hakies uitkom. Daai 2 gaan daai bly. Die 2 gaan jy niks mee doen nie, hy bly net vooraan. Dan jou eerste hakkie, gaan jy dood eenvoudig sê, derde magswortel van x tot die mag 3 is net x. Die teken van daaraf is 'n plus. Derde magswortel van 1000y tot die mag 6 is 10y tot die mag 2. En dan is daai hakkie toe. En dan werk ons net met die eerste hakkie. Want nou gaan ek vir myself sê, wat is die eerste term maal met homself? So x maal x gee vir my x kwadraat. Daai teken, wat ook al hy is, se teenoorgestelde teken, daarso. Maal die twee nou met mekaar. X maal 10y kwadraat gee 10xy kwadraat. So verander die teken en die twee met mekaar gemaal en dan die laaste term met homself gemaal. En hierdie teken gaan altyd positief wees, want 'n plus maal 'n plus gee 'n plus, maar as dit 'n negatief was, is dit 'n negatief maal 'n negatief gee ook 'n plus.
en dan gaan hy vir jou gee 100 I tot die mag 4. En daar is jou antwoord, klaar. So hy is actually baie maklik. Dis net daai triek wat jy moet onthou, dat altyd gemeenskaplike faktor eerste, en dan die derde magte van albei die term, die teken, bly dieselfde, maar die vangplek en die tweede hakkie, maal hom met homself vir die eerste term, maal hom met homself vir die laaste term, en die middelste term is die twee met mekaar gemaal met 'n veranderde teken, teenoorgestelde teken. Ok, vereenvoudig, so begin met hierdie ene, 3 op x kwadraat min 3x min 4, en dan sê ons minus x plus 1 op 4 min x. Oeh, lala, hierdie is interessant, is sommetjie. Nou, die eerste ding wat jy hier moet sien, jy moet kan onderskei tussen twee verskillende. Hierdie is 'n uitdrukking, want daar is nie 'n is gelyk aan nie. Nou, 'n breuk met 'n uitdrukking werk anderste as wanneer jy met 'n vergelyking werk. So hierdie ene weet jy, jy moet die noemers moet dieselfde gemaak word. Noemers, want is 'n plus en minus som, so noemers moet dieselfde wees. En in die geval is dit bietjie moeiliker, want daar is 'n 3 term en hier is 'n 2 term. So wat jy eerste weet hierso is faktoriseer. Jy gaan moet faktoriseer daar. Faktoriseer daar eerste hakkie. Jy sien dis 'n 3 term. Kyk na die agterene is 1 maal 4 of dis 2 maal 2. Negatiewe tekens, ons weer is 'n plus en 'n minus. En nou moet ons by 'n minus 3x uitkom. So met ander woorde, dis 3x plus 1 x min 4 gaan vir jou uitbring by min 3. Minus x plus 1 op 4 min x. Nou hierdie 4 min x kan jy nie verder faktoriseer nie. Maar wat sien jy hierso? Jy sien daai 4 min x hakkie en daai x min 4 hakkie is presies teenoorgestel is van mekaar. So nou gaan jy eintlik terug na daai eerste manier hoe jy dit kan manipuleer om dit dieselfde te maak. En jy doen dit deur die teken voor die hakie te verander, dan word hy plus. Maar dan kan jy net een faktor, met ander woorde net een ding wat in 'n hakie is, gaan jy sy tekens kan verander. So as ek nou besluit om dit met die noemer te doen, mag ek dit nie ook met die teller doen nie. So daai teller bly dieselfde x plus 1, maar die noemer kan nou word positief x minus 4, want die tekens het verander. Maar die tekens mag net by een faktor verander, met ander woorde, of die noemer of die teller, en net by een hakkie. Hierdie een is dan nou dieselfde, 3 op x plus 1 x min 4. En nou moet ons, die volgende stap is nou KGV. Jy moet nou die KGV kry, kleinste gemene veelvoud. Nou die kleinste gemene veelvoud is nou bietjie anders, want dit word verkry in faktore. So met ander woorde, ons gaan hierso sê, daai is x plus 1, daar is hier nog 'n x plus 1 nie, so my KGV se eerste een is x plus 1. Hier is 'n x min 4, daar is 'n x min 4. So daar kom 'n x min 4 by elkeen voor. So ons weet, daai is my KGV. Dit beteken, daai boonstes moet op x plus 1 en x min 4 staan. Nou beteken dit, hierdie kant hoef met niks te mol nie, want hy is reeds op al 2. Daai kant moet met wat mol? X plus 1 onder en x plus 1 bo. So ons het die x plus 1 gehad, maar hy moet inmol met x plus 1 om die noemers mos nou dieselfde te kon maak. Maak seker jy sit alles in hakkies, want nou moet hierdie ouetjie uitgemol word. Of hulle wille som nie, nou nooit op nie. So dan word het 3 plus x kwadraat plus 1x plus 1x gaan plus 2x gee, plus 1 bo die lyn,
op x plus 1, x min 4. En nou gaan jy sê x kwadraat plus 2x plus 4 op x plus 1, x min 4. En jy kan nie die boonsteene factoriseer nie oor die middelterm, jy sal sien, hy gaan nie uitwerk nie. So hierdie is dan jou antwoord, soos wat hy daar staan. Nog 'n rede hoekom die antwoord lyk soos 'n som en het lyk nie soos 'n antwoord nie. Dit maak julle deur mekaar. Nou wil ek gou so tipe 1 vir julle gee, maar ek wil hom in 'n vergelyking sit om vir julle die verskille te wys. Nou net een kry. So hier is nou 'n volgende voorbeeld, maar fokus nou baie baie mooi. Hierdie ouetjie is nou 'n vergelyking. En onthou nou, die sommetjie wat ons nou net gedoen het was 'n uitdrukking gewees. Die uitdrukking met breuke en die vergelyking met breuke is twee verskillende goed. Die vergelyking het die is gelyk aan. Nou alhoewel hulle dieselfde van die begin af hanteer moet word en nog steeds gaan jy die KGV kry. Gaan ons by 'n vergelyking omdat dit soos 'n weegskaal is, links en regs is, gaan ons kan ontslaa raak van die noemer. Maar by 'n uitdrukking kan jy nie ontslaa raak van die noemer nie. Nou hierdie somme is op bladsy 51 in jou handboek, as jy na hulle wil gaan kyk. En hulle is baie belangrik. Ek dink toe as ek reg onthou, is daar so enetjie in die toets. Nou belangrik hierso, die eerste ding wat jy vir my gaan doen is, jy moet die noemers dieselfde kry. Maar as ek nou na hierdie noemers kyk, hy is klaar in sy eenvoudigste vorm. Die ouetjie kan nog gefaktoriseer word, daai ou is in sy eenvoudigste vorm. Maar wat sien ek hier? Ek gaan in 'n probleem in haar klip. Want 4 minus x kwadraat gefaktoriseer gaan wees 4 plus x en die ander hakkie 2 min x en 2 plus x. Nou kyk die verskil, daar is x eerste, hier staan x tweede. So ek sal verkieslik dit heel eerste probeer uitsort. En met ander woorde, daai plus sal ek 'n minus maak, sodat hierdie kan omgeruil word. Onthou, dit gaan net of bo of onder werk as x kwadraat min 4. Ek sal dit dadelik doen, want dit maak my hele sommetjie van hier af dadelik makliker. Nou moet jy nog steeds jou KGV gaan kry, presies soos wat ons nou gedoen het, of eers faktoriseer, ek moes nou weer gesê, selfde as met die vorige som, met die uitdrukking, ook faktoriseer, nou is weer net die middelste term wat gaan kan faktoriseer, x plus 3, x plus 2, x min 2, ok, en nou sien ek, my KGV hierso, wat het ek daar? Ek het 'n x min 2, ek het 'n x min 2, hy kort 'n x min 2. So ek weet ek moet ten minste 1 x min 2 hê. Nou wat het ek nog? 'n x plus 2, daar is nie daar, en daar is 'n x plus 2. So by elkeen ook 'n x plus 2. Nou ouens, dis nou hier waar die verskil kom van 'n uitdrukking na vergelyking. By 'n uitdrukking moes jy altyd op dieselfde KGV sit, by 'n vergelyking maal jy elke term met die KGV. Ok, so met ander woorde, nou gaan elke liewe term met die KGV maal. So daai hele term gaan daar moet inmaal met x plus 2, x min 2. X plus 2, x min 2. Hele term gaan moet inmaal met x plus 2, x min 2. Julle term gaan met inmaal met x plus 2, x min 2. Maar onthou, jy maal hom net in by die teller. Jy maal hom net in daar by die teller. So wat hier gebeur is, so dat jy dan nou kan uitkanseleer. Soos daai x min 2 en daai x min 2 gaan uitkanseleer. X plus 2, x plus 2, x min 2, x min 2 gaan uitkanseleer. X plus 2, x plus 2 gaan uitkanseleer. So met ander woorde, waarmee sit ons? Hierso het ek 'n x plus 2 wat moet inmaal met die 3. Toe is daar 'n minus. Nou wat weet ons? Al is daar niks wat inmaal nie, jy sit altyd die teller in hakkies. Onthou, daar's 'n minus. Ek sê vir julle, 'n minus is 'n asshole. Veral met breuke, tussen breuke.
is gelijk aan. En hierso moet jy x min 2 inmaal met die 6. Maak nou nie saak wat jyne staan voor nie. Van hier af gaan ek dan nou net vereenvoudig. Jy sal nou sien wat hier gebeur het. Jy het ontslaag geraak van jou noemers, nê? Vereenvoudig 3x plus 6 min x min 3 is gelijk aan 6x min 12. 3x min x, ek doen maar net altijd eerst links en dan rechts, dis nie een probleem nie. Plus 6 min 3 is plus 3. Jy kan het dadelijk doen. Bring het naar die selle kant toe. So hierin sal min 4x is gelijk aan min 15. Dis nou vreemd dat hy so uitwerk. 3x plus 6 min x min 3, 6x min 12, dis reg. 3x min 1x is 2x. Plus 3 min, plus 6 min 3 is plus 3. Ja nee, hy is reg. Ok, so met ander woorde, x gaan gelijk wees hier aan 15 op 4. En daar is dan jou antwoord. Julle kan sulke skry soms, ek is my net snaaks die handboek het gedoen het, maar obviously doen hulle dit om julle net te wys dat enige antwoord is moontlik. So ouwens, hier sê, daai sommetjie gaan doen om vir my asseblief. As jy sukkel, ek gaan nie met my nou hierso doen, ek gaan die video aanhou en ek gaan hom verduidelik soos ek hom doen. Gaan vir julle die foto's apart stuur en ek sal die link ook stuur. Dan kan julle gaan kyk as julle gesukkel het. Of julle kan my laat weer, dan praat ons weer dat ek jou gou help met daai sommetjie. Ok, so by hierdie sommetjie gaan jy kyk na elke grondtal en jy gaan elke grondtal ontbind as 'n priemfaktore. So 19 gaan wees, ag 18 gaan wees 2 maal 3 tot die mag 2 en dit staan in die plek van 18. So dit alles staan dan tot die mag x maal. Wat gebeur met 8? 8 is 2 tot die mag 3. Onthou hy staan in hakies en dit is tot die mag x min 1. Dit staan dan op. Daai 9 ontbind ek in 3 tot die mag 2 tot die mag x plus 1 en dan 4 weet ons is 2 tot die mag 2 en dis tot die mag 2x min 1. Nou hiervoor gaan jy nog die punte kry nie, maar vir die volgende stap gaan jy wel kry. Nou onthou, dit wat op binne is, is 1 term, so die exponente maal met die buitenkantse exponent. So hy moet met hom maal en hy moet met hom maal. Daai 3 moet met x maal, daai 3 moet met min 1 maal. 2 moet met x maal, 2 moet met plus 1 maal. 2 moet met 2x maal, 2 moet met min 1 maal. So met ander woorde wat oorblij hier, 2 tot die mag 1x maal 3 tot die mag 2x maal 2 tot die mag 3x min 3 op 3 tot die mag 2x plus 2. En daar gaan het wees 2 tot die mag 4x min 2. Ok, nou, soort by soort, want is maal. Nou, daar is twee verskillende soorte. Daar is een plus sommetjies en daar is die maal sommetjies. So hierdie is ons nou die maal som. Waar ons sê, wat jou reels, soort by soort. Eers ontbind in priemfaktore, ontbind in priemfaktore en dan soort by soort. So al die twee's, sy exponente, gaan met mekaar speel. En al die 3's sy exponente gaan met mekaar speel. So hierdie word dan, as ek hom so maak, 2 tot die mag x plus daai 3x min 3. Wat gebeur met die wat van onderaf opkom, hulle tekens verander. Positief 4x word min 4x, min 2 word plus 2. Maal, ek het nou net nie meer plek daar nie, die 3. Bo die lyn het jy tot die mag 2x. Wat gebeur met positief 2x sal opkom, word min 2x plus 2 word min 2. En dan sit ons met 2 tot die mag x plus 3x is 4x min 4x, hy val weg, negatief 3 plus 2, 2 tot die mag min 1. Maal 3 tot die mag, 2x min 2x gaan uitkanselleer,
sit met 3 tot die mag min 2. Maar onthou, ons soek positieve exponente. So wat hier nou gebeur is, hulle gaan al 2 onder die lijn moet ingaan, en dan gaan het word 1 ook. 2 tot die mag 1, maal 3 tot die mag 2, en dit gaan dan wees 1 op 2 maal 9, en dit gaan vir jou gee 1 op 18. Omtrent een mondvol. So, ek gaan vir julle die foto stuur, waar julle daarin probeer het, en gekyk het of julle op die regte antwoord uitgekom het. Mooi dag julle. Alles van hierdie was vraestel 1 werk.